praat oor die baie belangrike belofte van ewige lewe. Nou, om te praat oor die ewige lewe is baie vaag vir die meeste van ons, omdat ons nie werklik weet wat dit behels nie, hoe dit sal wees nie. Maar dit is 'n belofte in die woord van die Here wat vir ons gemaak word. Paulus skryf aan Titus in hoofstuk 1 vers 1 en 2. Hy sê: "Ek het die opdrag ontvang om die uitverkorenes van God te lei tot die geloof en tot kennis van die waarheid. Die waarheid wat lei tot die diens van God en wat hoop gee op die ewige lewe." God wat sy woord hou, het die ewige lewe lank gelede aan ons beloof. Hierdie belofte van ewige lewe word deur al die eeue van Christus af en voor die tyd reeds deur die mens verwag. En baie interessant dat verskeie ander godsdienste dieselfde beginsel handhaaf, dat dit wat ons hier beleef maar net tydelik is en dat ons eintlik afstuur op die ewige lewe, die toekoms. Nou, ons weet ook dat ewige lewe nie iets is wat net eendag vir ons wag nie, maar ons wat in Christus glo, het reeds die ewige lewe. Ons het die tweede dood sal nie op ons van toepassing wees nie. Ons loop dit mis omdat ons die ewige lewe het. Dit is 'n belofte wat gemaak is. En al verstaan ons dalk nie die volle omvang en inhoud hiervan nie, kom ons hou daaraan vas. Dit is vir ons wat glo 'n waarheid wat bevestig is deur die woord, deur die Gees en lank gelede reeds deur God gemaak is. Loop mooi.